Op die spot moet ek nou vinnig dink hoe om hierdie meisies te beskryf. Maar ach, ek dink ek gaan maar net praat uit die hart uit. You know, ek hou van hoe soos oopkop sy is. Sy niks fays aan nie. Verstaan sy spontaan, sy oordink nie goeters nie, sy lewe in die oomblik. Ja. Dan hy is my net vir my baie mooi balans. Sy kan in die oomblik lewe, sy is ambisieus. Sy is tradisioneel, verstaan, daar's klomp goedjies wat ek kan identifiseer daar. Ek hou van Chaunte se geloof en waar sy is met haar paadjie en dat sy so hou van gee. Ek is 'n baie mooi eienskap van haar. En Katja? Ooh, yes. ek en Katja het 'n baie unieke connection. Ons kan praat oor enigiets. Verstaan, ons kan diep praat, ons kan van ook hê. En dit is vir my lekker, verstaan, daar is definitief daai koneksie. En sy solid, verstaan, sit 'n goeie kop op haar skouers. Net my laat voel dat hy verseker iets vir my voel, wat ek al klaar weet, soos dit was nogals nice. Rachel het baie. Wow. Wel, hulle allemaal het baie, maar Rachel het nou vir my baie gewys. Ek bedoel, een ding waar ek en sy, waaroor ek en sy gechat het, was die verlede. En hoe sy groot geword het en dinge wat sy wil herstel van haar familie. Wat ek dadelik toe sy dit vir my vertel, toe raak ek emosioneel. Verstaan is, dit was soos kersfees saam spandeer het, neefies, niggies, ooms, tannies. Ja, daai hele ding wat jy wil herstel. So ja, dit is vir my baie mooi dat sy daai goeders waardeer. Ek dink definitief daar is iets groots aan die gang daarso tussen Rachel en Brendan. Ek dink toe hulle gevra het van wat sien jy in elke meisie raak? Ek kon nie eers iets gesê het in Katja nie. Janai en Yunal se antwoorde was super oppervlakkig. Myne is mos net altyd gepunt op geloof en Rachel se was sommer oor Rachelie baie. So ek dink ons weet.